Baie belangrik vroeg in hierdie wedstryd vir Afrikaans Hoorseuns om hier so punte aan te teken. Waterkloof, hulle gaan hulle alles gee om te kyk of hulle hierdie manne kan uithou. Stadig maar seker, so stadige gif. En dan raak hy staties, wat sê die skeieregter, het hy genoeg lank saam stil gestaan. Nog steeds die Afrikaans Hoor manne wat daar kop insteek. Maar goeie werk deur Waterkloof. Vir 'n tweede maal weerhou hulle die manne weg van die doellyn af. Dan word hy uitgespeel. En weer 'n keer Meyer Pretorius daar in die middelveld. 'n toring van krag om daai manne uit te hou. Dan is daar die aanslaan. Maar die skeieregter wat daar verduidelik die Affie manne skramskakel vir Rie Roberts. Vinnige tikskoppie daar na die buitekant toe. En die eerste punte die is op die bord. Carl Els, nommer 2. Vraag is, hoe kan Waterkloof antwoord? 2 punte wat gaan bykom en die telling wat gaan opskuif na 7 punte teenoor 0. En 'n Afrikaans Hoorseuns wat kliphard slaan met daai hamer daar in die voordeur. Afskop wat nie bemeester kan word daar deur Afrikaans Hoorseuns nie. Wat gaan Waterkloof met hierdie ene doen daar in die middelveld van Waterkloof? Ons sien daar so vir Ben Steyn, Meyer Pretorius daar in 12 en 13 en dan die blitsige Alexander Griesel daar aan die buitekant. Dan gooi hulle hom wel daar vir Alexander Griesel. En so amper Alexander Griesel sien die buitegaping. Hulle gaan weer 'n keer hierdie dryfmaal beweging moet stuit. Pragtige rank, Martin van die Kerk. Afrikaans Hoorseuns, hulle druk hulle koppe daarin. En deesdae die hedendaagse 3-drukmasjien, die dryfmaal beweging wat gestuit moet word. En dan val hulle oor. En hierdie keer, dit lyk tog vir my daar, dit is dieselfde speler as die eerste 3. Pragtige werk daar op die verdediging deur Pretorius. Klein kantjie van Staden, hy word daar so vasgevat deur Skutte. Koppe word ingedruk. Afrikaans Hoorseuns voorvoetbal, dis waarvan hulle hou. Kom daar verby 'n eerste verdediger, nog 'n duikslag, Afrikaans Hoorseuns. Hulle is 5, 6, 7 meter vanaf die doellyn. Kliphard werk hierdie seuns. Gaan hy op die grond kry. Hy maak dan so. En hierdie keer Hannes Nagel. En wat hulle met die bal doen. Baie mooi gerank daar deur die 8ste man. Roberts, hy gaan grond toe. Skeieregter se arm wat uitgaan. Baie laat wat hulle daai bal grond toe gebring het. Hugo Derksen, sy voete word onder hom uitgeneem. Is dit nog steeds strafskop voordeel? Brian Joubert, ongelukkig daar Waterkloof. Brian Joubert wat nie daai bal onder beheer kan kry nie. Maar 'n geleentheid nog steeds op. En dan Meyer Pretorius, vinnige tikskoppie wat hy daar so neem. Waterkloof, hulle is 1-2 meter uit. En dan, soos hulle gevra het, 'n 3 vir Waterkloof. Seuns wat nou daar so hulle koppe indruk, wag vir die bal op die kwartlyn. Kom daar verby 1, 2, maak 'n goeie 8 meter. Waterkloof wat hulle keer sal moet ken. En 'n uitstekende lyn weer 'n keer daar deur die vaskopstit van Afrikaans Hoorseuns Nagel. Waterkloof, hulle is op die verdediging. Hulle maak die een duikslag na die ander. 4 meter agter die rug verby. Kry hom op die grond. En 'n 3 so uit die boek uit van Australië se George Gregan. Druk jou kop daarin. Dan is dit geleentheid vir Waterkloof. Ben Steyn, verskoning. Kom daar verby 1, kom verby 2, dan gaan hy grond toe. Vinnige werk daar van die grond af deur Tsaikos. Grou daar vir die bal. Carlo Brits, ywerige baldraer wat daar so die bal baie staties ontvang. En dan die bal wat moet regop. En dis Waterkloof
wat daar met nog 'n 3 antwoord. En die laaste 20 minute, dit gaan iets wees om te aanskou. Stuur hom tussen die pale deur. En die telling wat opskuif na 22-15. Baie staties, nog steeds is die geleentheid daar, terug in Skutte se hande. Liam Skutte. En dan, geleentheid vir Waterkloof. Manne wat net nie op hulle voete kan bly nie. Philip Mans. 'n wedstryd wat nou begin momentum kry, ongelooflike rugby wat ons sien. Aan die buitekant was daai man onkant. Skeieregter wat nog steeds tevrede is, voordeel vir Waterkloof. CW Kreer. Manne wat nou hulle koppe daar indruk met mag en mening, maar die skeieregter wat sy fluitjie blaas. Stian Tron met die ingooi, voor agter na die agterkant toe, pragtige rank deur Waterkloof. Manne wat nou hulle koppe daar indruk. Kan hulle oor die doellyn kom? 4 meter, 3 meter. Manne wat alles gee wat hulle kan. Kan hulle die bal op die grond kry? Is 'n meter kort, nog steeds. Weer 'n keer, nog 'n keer. Bly daai meter kort. En wat sê die skeieregter, meneer Glenn Botha, in 'n baie goeie posisie om te sien of hierdie 3 wel gedruk word. Skare wat daar op die doellyn is, en dan Waterkloof Hoërskool wat antwoord met 'n 3 van hulle eie. Deur die aanvallende spelers van Affies om daai bal veilig te hou. Man wat daar van sy voete afgaan, maar die skeieregter sê speel voort. Agste man wat baie hard werk daar vir Janu Geyser. Gaan dan grond toe, nog steeds Afrikaans Hoërseuns. Van die kerk, grond toe. Waterkloof wat bly keer met alles wat hulle in hulle het. En nog steeds. En dan is dit Afrikaans Hoërseuns wat antwoord met 'n 3 net soos hulle kan. En die telling daarso wat aanskuif na 27-20. Die 3-drukker John Ferreira. Ruben Smit met die regtervoet, wat maak hy met hierdie ene? En hy skop hom tussen die pale deur. En die telling 29-20. Afrikaans Hoërseuns ingooi daar na die agterkant toe. Voorspelers wat daar kop indruk. Paar groot voorspelers van Affies. Kyk of hulle hierdie wedstryd in die sakkie kan sit. Dan raak hy staties, wat sê die skeieregter? Nog steeds die geleentheid vir Afrikaans Hoërseuns. Paar meter wat hulle uit is. Agterspelers van Afrikaans Hoërseuns. Hulle is 'n meter of 2 wat hulle uit is. Dan is die geleentheid aan die buitekant. En dan is dit Afrikaans Hoërseuns wat afrond net soos hulle kan. Ruben Venter, nommer 23. Dan onkantspel. Aanslaan, einde van die wedstryd. Die eindtelling hier op Kloofpark. 34 vir die span van Afrikaans Hoërseuns. 20 vir die span van Waterkloof. En wat 'n lekker kyk rugby was dit nie.